Hallo en welkom mense by Farmspace. Right, Sukkel, jy met 'n dam wat lek. Gronddam, enige dam eintlik op die einde van die dag, maar gronddam is spesifiek. Damit. Ja, Damit, jy dreg oor. Ga jou uitsort. Ons praat met Andre, my meer vertel hoe werk die ding. Check, hier's 'n cool eksperiment ook wat hulle doen hierso. Kom ons wys julle 'n bietjie. So, Andre, hoe lyk dit? Goed met jou, Choppy. Ja, wat rustig, die ding hardloop. Right. Damit of Damit, jy kan hom nou noem soos wat jy wil, a dam sealer, verduidelik my gou 'n bietjie meer. Ek wil eerst hoor, wat is dit, waar kom dit vandaan, hoe die goed in Suid-Afrika opgeëindig? Okay, wel, ek het my damme gehad, ek moes geseel het, en daar was net niks wat werklik, of ekonomies was, of werklik gewerk het, of mooi gelyk het nie. En, wel, Damit kom van Australië af, ons is die invoeders en verspreiders, en ons doen dit oor reg oor Afrika. En dit is niet eenvoudig, dit is een polymer, Jy gooi in vinnig in die water, hy meng, hy maak een bietjie van een snot sop, yeah. En hy syfer met die water dan in die krake in, en dan word hy net exponentieel groter, soos in 200-300% groter, en dan blokker dit net. En dan basis die waterdrukking, druk hem af, soos hamer in die spyker, hoe groter die hamer, hoe dieper gaan die spyker. Het is zeker, okay, right, so jy sê nou, jy vat hierdie goed, en hy gooi hulle nou letterlik net in die water. 100%, ons gaan dit met een klein dammekie, so'n visdammekie by die huis, ja. Dan gebruik jy maar so'n kunstmestrooierkie en doen jy jou vrou se gansdam. Een groterige dammekie kan jy nog met een boekie doen, met een kunstmestrooierkie wat jy by Gardino koop of soeits, en dan met een groot dam, dan kan ons jy help met een drone hier achter jou. Yep. En dan, ek wil net geseker maak, nee. So ek gooi hierdie goeders in en dan vlou dit nou af en dan gesit dit nou in die kraakies. En dan soos jy sê, dan expand hy nou en dan maak hy die goed terstoot. Ja, hy word basis, hy werk maar met lek. So, obviously is daar in water wat nou deur syfer hierso. En hierdie goed is baie lig en dun, en soos in die water kom, word hy een bietjie van een snotterige sop. En dan word hy getrek met die water in die krake in. En as hy eers binnen is, dan word hy stadig, wel relatief stadig, dit is actually baie vinnig, word hy groter en groter en groter. En dan sê dat? Hy dit seel. En dan word die, obviously word jou dam voller en voller, en die drukking word meer, wat dan hierdie goed afdruk en verder forceer. Right. En dit is eenvoudig. Ok, so jy sê klein dammetjies, happy days, groot damme, dan moet ek nou hierdie drone besigheid wat hier achter is, moet ons hom nou opstart, en dan gaan basis gooi jy die korrels met die drone, is ek reg? 100%, ons is die eerste mense in die wereld wat die drone gebruik het om die dam te seel. Nergens ja. Anders te nie, niemand anders te nie. So ons kan letterlik 1 hektaar dam doen in die dag, soos as die dag... Ja, maar moet die dam leeg wees, hoe werk het? Nee, ons kan leedamme doen ook, maar ons specialiseer in voldamme, water, wat is verskosbaar, mens kan dit nie uitpomp nie. Yes. So ons kan letterlik, ons stuur die drone oor die dam, hy vlieg volgens die GPS... Moet ek oor die oppervlakte basis die goed ordentlik gestrooi kry, laat daar ooral van hulle insak, 100%. Is dit die plan? Dis hoekom ek nie kan dit doen van 'n boekie af nie. Jy kan dit doen, maar dit gaan jou baie lang vat en dit gaan onakkuraat wees en jy gaan actually mors. Okay. Met die drone word hy geplot volgens GPS. So hy vlieg werkelijk volgens die patroon. Ons weet hoe vinnig hy drone vlieg, hoe hoog hy vlieg en hoe vinnig die poeier geskiet word. So dit is werkelijk hoogst akkuraat. So ons kan enige dam doen basis en jy kan dit onmoontlik doen met die hand. Nie op die skaal nie. Met jou. Nou kom, wys maar jou experiment. Ek was lanklaas in die skyna klas gewees, dat ek kan sien nie so. Is die manier is een van die coolste experiment wat jy in lewe gaan sien. Ok, so hierdie is obviously nou dam wat lek. Jy kan sien, hy is nogal redelijk ernstig het lek. Die korte knippies, soos jy ouma's soutknippies, gooi die polymer in, gooi die poeier, die water net, om die drukking weer te kry, en dan tel ons met die sekondes af. En so hierdie goed meng. En raak jy sien, na meng hy? Ja, hy vind maar net die gaatjies met die drukking. Wat sit, en dan hierdie goed swel uit, oor 4-5 dae. Ja. So hier is nog net 'n paar sekondes. Maar om is wel klaar minder. Ja, baie. Maar kom ons gooi die water terug om die drukking meer te maak. Ja, dan begin hy nou. Ja, hy gaan nou lek, want dis basis dit. Daar is hy. Dis 'n kwessie van damme hou van drukking. Maar net op baie boere sê, "Hel, my dam is half vol en lekker glad nie." Dan maak ek hom vol en lekker soos 'n sif. Dis presies dit, dis drukking. En daar is nou, daar is nou klop, hy het nou, moet kom wees jy nie. 100%. Daar kan jylle sien nou, hy lek nou nie meer nie. En dan baie mense vraag, al. Is dit groot gaatjies daar gewees? Dis, ja, is 1,5 mil gaatjies, ek kan vir jou, wacht, ek kan vir jou wees. Ja, hier te, kijk, daar kan jylle sien, dat is hoe gaatjies lek ek. Allemaal die selfde groot, maar die andere vraag is dit goed giftig? Ja. Is makkelijk. Is dit giftig nie?
So, my visse en al die goeie sjap. Jou visse is reg, wees versigtig met koois. Ja. Maar goed, soos normale visse soos skarp en kirpers en barbers en goed, goed mekeer niks nie. En, okay. Kostes, daai tipe van goeders, ek jy hoef my nou nie 'n presiese syfer te gee nie, maar kom ons sê ek het 'n hektaar dam wat ek wil doen, duim sy, waarna kyk ek? Met installasie ingesluit, kyk elke dam is bietjie anders, ja. Maar die produk alleen gaan jou kos, BTW ingesluit omtrent R400.000, ja. Is omtrent R35 ex vat a square, en dan gaan die applikasie jou kos miskien so R2 'n vierkant meer. Jy kan werk op so R37-38 'n square. So ek op die einde van die dag, worst case scenario, as ek nou baie snaakse dam met R40 'n square, en dan weet ek, ek is reg genoeg bietjie goedkoper as dit wegkom. Jy kan, en baie keer, kyk, alle damme is uniek, so ons weet dit maar net, baie keer kort jy dalk 'n bietjie meer. Yes. Maar, dit beteken nie, jy moet 'n dubbele applikasie doen, jy moet dalk net opvolg. Maar, en dan, okay, en dan is ek in 'n kleiner verpakking, ek het nou nie so groot ding, of whatever ook al nie, of ek het nou 'n visdam daar by die huis wat nou vir my baie moeilikheid maak. Ek sien die emmers hier agter, ja. Ja, hier is nou tipies vir 'n ou wat, as ek sê, 'n gaansdam by die huis bou, of 'n damwal het, 'n klein damwalletjie wat net, of enigies, kan maar sê, as jy 'n dam het wat, sê maar, 1000 vierkant meters en minder is, dan is hier jou maat. Ons het elke emmer is 15 liter, en hy doen 150 vierkante meter. En dan het jy obviously jou klein emmertjies vir werk ek nou, jy weet precies waar jou dam lek, en jy wil net, miskien om 'n uitlaatpyp vir 'n wal, vir 'n besproeiingsdam, net bietjie gaan gooi, daar is nog bietjie water wat sig. Kryp jy 5 liter, hy doen 50 squares, en jy spot treat net wat jy moet doen. Ander ding, ok, is nou klein huisie veel geld waarvan jy praat. Maar ek het nou net een gedeelte wat ek van die dam wil doen, en ek wil dalk volgende jaar nog een gedeelte doen soos wat ek geld het. Kan ek het so doen? Kan ek stikkie vir stikkie vir stikkie doen? 100%. Hierdie goed is nie soos plastiek ladings wat jy die hele dam moet doen nie. As jou begroting vir jou sê, al André, ek kan net, ek het baie swak oes gehad, ek kan nie die helft, my water is belangrik, maar ek kan nie die helft van die dam doen vandag. Dan doen ons nie die helft van die dam. Het word geplot met die GPS en weer, so ons weet waar ons behandel. Volgende jaar, wat jou oes reg is, of selfs die jaar daarna, dan bel jy ons en sê, reg, ons is reg vir jou nou, dan haal ons jy al jou details van ons databasis af, ons laat die goed, en die drone vlieg aan, soos hy gestop het die laaste keer, en hy doen die res. Check. Dus is letterlijk pay as you go, damme seel. Ek hou van die ouwe. André, baie, baie, dankie. Dankie. Right, so, ok, as jy jou dam wil seel, nou weet jy, Damit, en dan moet jy nie gaan Damit nie, want dat is jou dam, kom ons begin het so, as jy sê Damit oor jou dam, dan weet jy, jy moet by Damit uitkom, ok, right, sit vir julle linkie bo, kom met hulle in contact, as jy belangstel in hierdie goeders, jy gaan na damitdamsealer.co.za toe, en dan sal hulle uitkom na jou toe, kwotasie gee vir jou, al die lekker nommers, en dan kom seel hulle die plaas dan vir jou glad, soos hy sê, hy het my nou vertel, ander ding is bend tonight, sterkte om het aan te rij. Sien van Farmspace af, tot volgende keer. Goed, he.